Goeiemiddag julle. Ek het die afkondigings of duinewind soos dit vandag is, het ek vir julle deurgestuur. Lees dit asseblief mooi, lekker deeglik deur. Daar's 'n paar goede wat ek graag wil vir julle uitlig. Die eerste wat ek graag wil uitlig is dat dit môre die 10de maand dankoffer is. Is ook Hervormingssondag en 'n baie spesiale Sondag dus in die kerklike jaar, maar ook in die gemeente. Ons wil vir julle regtig uitnooi om julle 10de maand dankoffers te bring as julle die erediens bywoon. Indien julle nie die erediens bywoon nie, aanlyn miskien, skakel met Rina, stuur 'n EFT of ons het 'n span wat dit ook by jou kan kom oplaai. Ons sal baie graag so ook wil kontak maak. Ons vra baie mooi asseblief dat jy jou 10de maand dankoffer nie sal weerhou of so nie. Ons het dit ongelooflik op hierdie stadium nodig. Tweede ding, baie geluk aan die mense wat verjaar. Julle sal sien op Duinewind staan die name geskrywe van Jamie, Marius, Louisa en ook van Ben. Baie geluk aan julle met julle verjaarsdae in die week wat voorlê. Dan wil ek baie graag ook vir julle nou al herinner dat ons werk aan 'n Kerssangdiens van die 22ste November en ons wil baie graag dat julle ook daardie datum sal oophou en indien moontlik ook daardie Sondag die erediens in die kerk sal bywoon. Ons wil regtig ook hierdie tyd van die jaar vir julle sê dat ons probeer om vir die res van die jaar so na as moontlik aan ons jaarprogram te bly. Ons sal baie bly wees as julle ook kyk daarna. Natuurlik is die eredienste nou al 'n geruime tyd weer aan die gang, waarin ons ook wil vir julle uitnooi. Baie dankie dat ek gou by julle kon inloer. Mag die Here vir julle seën en mag môre se Sondag en se rusdag vir julle baie besonders wees op Hervormingssondag. Baie dankie dat ek gou by jou kon kuier. Lekker dag vir jou verder. Tada!